Goeiemorgen. Het is een groot zin om vanochtend weer samen met jou te kan kuier daar waar jy is. Iemand sê nou die dag vir my dat de familielid het van gesê dat Jezus moet net nie nou terugkom nie, want daar is te veel mense daar buiten wat nou nog gaan doodgaan en hel toe gaan, wat nog niet gered is nie. En ek het daar oor gaan dink, ek het daar oor gaan bid, en die persoon wat het gesê het is reg. Daar is soveel mense daar buiten wat op hierdie oomblik, as Jezus vandag moet terugkom, wat niet die ewige lewe gaan behaal nie, wat niet so met Jezus gaan teruggaan en in hemel toe gaan gaan nie. 2 Petrus 3 vers 9 sê die volgende, hy sê die Heere vertraag nie die beloftes, so sommige dit vertraag ag nie, maar hy is langmoedig oor ons, en wil nie hê dat sommige moet vergaan nie, maar dat allemaal tot bekering moet kom. Daar gaan echter een dag kom wat hy gaan terugkom. Daar gaan een dag wees wat ons die koning op die wolke sien terugkom. En op daar die dag is dit te laat. Niemand wordt op daar die dag verder gered nie, en dit gaan te laat wees om enig iemand op daar die dag verder van Jezus te vertellen. Jy sien die woord sê vir ons op geen plek dat ons moet bid dat Jezus se komst vertraag word nie. Dit sê wel dat ons moet bid, omdat die oes groot is, dat daar meer werkers uitgestuur sal word, geëkoop sal word, om hierdie oes te kan inbring. Ek glo ons is in daardie laaste dag, waar die oes van ongelowig is, so ongelooflik machtig groot is, en dis Godse begeerte, dat elkeen van die mense om moet ken, en dat elkeen van die ouwens moet inkom. In Efesiërs 4 vers 11 tot 12, sê Paulus die volgende, hy sê, hy, God, het sommige as apostels gegee, ander as profete, ander as evangeliste, en ander as herders en leraars, vir die doel, om Godse mense toe te rus vir hulle dienswerk. Hulle werk is om Godse lichaam op te bou. Jy moet vandag weet dat dit is elke gelovige se hoofdoel, om Christus te gaan uitleef, om Christus aan mensen te gaan voorstel, om mensen te vertellen van een koning wat vir hulle ontzaglik lief is, so lief dat hy sy eie lewe vir hulle gegee het, dat hy sy bloed vir hulle gestort het. Dit is elkeen van ons se hooftaak op hierdie aarde. Dit is elkeen van ons se taak om die oes in te brengen. Jy sien, dit help nie dat ons net sê, Here, moet nie nou terugkom nie, daar is te veel mense wat gaan sterf nie. Wat is ek en jy bezig om te doen aan die feit dat mense bezig is om te sterf? Toe Jezus teruggegaan het hemel, toe het hy gesê, gaan dan uit, gaan verkondig die evangelie, gaan maak nog disciples, bring mense in my koninkryk in, laat hulle gered word. Is ek en jy nog bezig om te doen dit wat God ons aangestel het om te doen? Gaan dink daaroor. Kom ons bid saam. Vader, ek wil vandag bid saam met elke persoon, vir mense daar buiten wat nog nie gered is nie, mense daar buiten dat as jy vandag sou terugkom, wat hel toe gaan, Here. Vader, ons bid, dat jy vandag mense se siele sal red, dat jy mense sal oprig om uit te gaan, om mense te vertel van jy, om jy te gaan voorstel, om jy lewe te gaan uitleef, sodat mense kan sien hoe lief jy het, dat mense kan sien dat God nie een wrede God is nie, maar dat hy een liefdevolle God is, wat al sy kinders naby aan hom wil hê. Ons bid vir die redding van siele, Heer, en ons bid vir die oprichting van u lichaam, om daar die werk te gaan doen. Dankie dat u met ons is, dankie dat u ons nooit sal los nie. Ons eer in Jesus naam. Amen. God seën jou vandag.